Greppies gister. Kort memoirs oor plekke en tye wat by my verby gegaan het. Titanic. Jy sê my pa stap daarin, asof hy nooit weg was nie. Ja, hy was nooit weg nie. Maar ons sien dag vir dag hoe hy stelselmatig weggaan. Ek onthou sy kinderstories van armoede van die depressie in Clarence se wêreld, waar hulle in die winter met kaal voete die beeste moes gaan haal in die bergbeeskamp. Ek onthou sy vertellings van sy vakleerling daar in Johannesburg, toe die ander manne in Noorde toe was en hy en ander Ossewa brandwag was. Ek onthou hoe hy as telefoon elektrisien en wepener gewerk het en hoe hy ontdeend aan ma se been geraak het as hy in die sentrale moes gaan werk waar sy telefoniste was. Ek weet net vaagweg van die aankoop van Rosemary met 'n mirasie wat net vensterbankhoogte was en wat hy eiehandig opgebou het tot 'n skaflike huisie vir my ouma hulle. Hy het altyd vertel van die moeilikheid wat hy met sy Engelse baas in die spoorweë wat van boven gehad het en die Afrikaner wat net nooit kon vorder nie. Ek dink nog vaagweg aan die oggende op Rosemary se 4 uur opstaan om betyds by die trein te kom om Bloemfontein toe te ry en later jare toe hulle met die kar kon ry. Toe kom die jare van Nels Electric op Brandfort, sy eie besigheid. Dis juist toe omtrent al die ou huise op die dorp herbedraad moes word. Ek het saam met hom baie middag en elke vakansie saam in die hittige en stofwarige dakke ingekruip om die bedrading nuut te maak. Die groen mini-trokkie met die lere op en die swart werkers voor in en agterop sal ek nooit vergeet nie. Ek onthou nog die keer toe ons in die moedergemeente die kerk se klankstelsel moes gaan insit. Ek kon oral help, net nie op die preekstoel nie. Hy het alleen maar met ontzag daar gewerk, want dit was die allerheiligste. Ek onthou met weemoed die baie stowe en elektriese kiezers en waterpompe wat hy reggemaak het en nooit betaling voor gekry het nie, omdat hy almal sy vriend was. Ek onthou die vernoot in die besigheid wat daar ingekom het en wie sy vrou met 'n ander man begin lol het, sodat uiteindelik nie net die huwelik nie, maar ook die besigheid moes sluit. Dan was daar die tyd van die supermark, Brandfort se eerste supermark, oopgemaak deur hom en my oom Frikkie. Ek wens, ek kon weer van daardie tyd se verhale hoor, van oom Blekkie en sy vrou wat daar kom koop het en so baie ander dinge. En toe, die gelukkigste jare van hulle lewe in die koshuis by die Tegniese Hoërskool in Bloemfontein, waar hy elektronika gegee het. Selfs hier by Krugkol loop ek van sy oudstudente raak, wat met deernis terugdink aan oom Gerry, wat vir hulle klas gegee het. Toe weer Brandfort toe, uiteindelik van Seilstraat 12, 'n klein huisie, maar soveel liefde. Ek dink aan die swart man se aanval op mama, haar suikersiekte en uiteindelike pankreaskanker en oupa Gert wat haar bene sit vryf in die hospitaal. Ek sien hom alleen agterbly, verstom soos 'n mens wat net half is, soos 'n mens na 'n ernstige beroerte, maar tog die lewe oupa Gert vir sy kleinkinders. Dankbaar ontvang ons hom as hy so nou en dan vir ons kom kuier. Altyd bevrees, hy sal vir ons 'n oorlas wees. Altyd 'n geldjie in die hand vir die kleinkinders. Hierdie flentertjies geskiedenis raak nou deur mekaar. Hulle word kort uitgehaal en saam met almal wat wil luister bekyk en omgedraai en weer eens bekyk en dan weer op ander plekkies gebeere. Dan en wan kom stukkies by mekaar wat net nie wil pas nie. Dan word het amper 'n nuwe storie. Maar wat maak het toch saak? Vir wie is sy 1000 gisters nog van belang? Wat bly nog oor?
dinsdagochtend vroeg. Voor die Haanse kraai het hierdie seun van die berge kaalvoet huis toe gegaan. Weg van die plastische suurstofmasker in die klein hospitaalkamerkie, weg van die stadse liggies, miskien voorbij die Titanic op Clarence, miskien nog eenmaal die vars berglig van die Oos-Vrystaat gereik, alles achtergelaat op pad naar die vaderse huis, waar hy nooit een oorlas sal wees nie. So het ek het in een gedig vervat, en die jare aanbreek, wanneer die flikkervlam net vlietende skadies gooi oor gister, en morgen verdof soos bergmis die ochendson, wanneer elke moment een nieuwe ontdekking is en elke voetpad een nieuwe reis van nog nooit nie, wanneer die onthou deur roes langs die nate en hier en nou deur kromvingers vloei soos water, wanneer brokkies ontbreek en die legkaart willekeurig gebou word in duisend beelde van onbestaan, dan sug mens, laat het saggies wees, o Heer. Thank you.